Goeiedag vriende, dag 4 van week 4 en ons gesels oor hierdie groot vraag, hoe kan ek glo in ons dagstukkie reeks Impak hier by Dagstukkie tuinroete. Ons kyk na Paulus se woorde oor sy eie geloof wat hy skryf om Timoteus aan te moedig en hoekom kan Paulus se geloof ons aanmoedig, want hoe ons gister gesels het, Paulus sê dit wat Jesus in hom doen, as hy dit in hom kan doen, kan hy dit in enige iemand doen. Want hy is die chief sondaar. So ek en jy kan deur hierdie woorde oor Paulus se geloof, geloof skep, moed skep, vertroue skep. Ons kan Jesus vertrou. Hy vat 'n anti-geloof mens, Paulus, en hy maak van hom 'n apostel, 'n koninklike boodskapper. Jesus is besig om so iets in my en in jou ook te doen. En as ons dan nou vandag kyk na 1 Timoteus 1 vers 17, kyk ons, kry ons nog 'n kykie in Paulus se beoefening van sy geloof. Dis opvallend in al sy briewe, wel in meeste van sy briewe, hoe hy somme die een oomblik die Here aanbid en dan gaan hy oor in lering, of soos hier, hy leer nog en dan aanbid hy. Dit is vers 17. Ons lees saam. Aan die koning van die eeue, die onverderflike, onsienlike, alleen wyse God, kom toe die eer en heerlikheid tot in alle ewigheid. Amen. Ons het verlede week baie keer die woordjie gebruik, worship. Dis mos waar worship vandaan kom, die waarde wat ons heg. En my en jou geloof wil ons help en dit doen, regtig, om die ware waarde van dinge, gebeurtenisse en persone te sien en die ware waarde aan iets te heg. Nou wanneer jy, soos Paulus, getref word deur God se genade, begin jou waardestelsel verander. En die kern van jou waardestelsel, soos vir Paulus, is die kruis van Jesus. Vriende, Paulus het baie ervarings gehad met Jesus, en natuurlik die grootste is toe Jesus fisies vir hom gewys het, hy lewe. Nou onthou, Paulus is die enigste een, jy kan gaan lees in 1 Korintiërs 15, die enigste een wat Jesus, nadat hy in die hemel opgeneem is, aan verskyn het. Baie mense het visioene, baie mense sien Jesus in drome, visioene. Paulus was die enigste een aan wie Jesus fisies verskyn het, nadat hy in die hemel opgeneem is, en dis hoekom Paulus 'n apostel is. Dis die definisie van die apostels in die begin, ooggetuies van Jesus se opstanding. So Paulus het daai geweldige belewenis, hy het 'n klomp ander belewenisse gehad, maar as Paulus skryf oor die kern van sy geloof, dan bly dit waaroor ons gesels het. Jesus het gekom om sondaars te red van wie ek die vernaamste is. En ek dink baie keer, dink ons, ja, Paulus het hierdie belewenis met Jesus gehad en ons het nie sulke belewenisse nie. Hoe kan Paulus se geloof 'n voorbeeld vir ons wees? Jesus verskyn nie so aan ons nie. Maar daai belewenis het nooit Paulus se kern geword nie. Die kruis was altyd sy kern. As Paulus skryf byvoorbeeld in Galasiërs 2 vers 20 oor sy lewe, sê hy, ek lewe, die lewe wat ek nou in die vlees lewe, deur die geloof in die Seun van God, en ons het daaroor gesels, dit kan ook die getrouheid van die Seun van God wees, wat my lief gehad het en homself vir my oorgegee het. Die liefde van Jesus aan die kruis is die genade van God, wat net soos vir Paulus ook my en jou tref, en net soos in Paulus geloof skep, en daai geloof se eerste uitdrukking is aanbidding, worship. En vriende, dis so 'n kringloop, dis wat jy in Paulus se briewe sien en in sy lewe. Wanneer die genade jou tref, kan jy nie anders as om te glo nie. Dan kan jy nie anders as om te aanbid nie. En wanneer jy aanbid, dan raak die openbaring van die genade net nog meer. Daarom wil ek jou uitnooi om hierdie woorde van Paulus net so te vat en dit te bid. As aanbidding, maak dit deel van jou gebed. Aan die koning van die eeue, die onverderflike, gebruik daai woorde, kyk hoe dit vir jou nog 'n groter wêreld oopmaak, in dit wat Jesus vir jou kom doen het. Hy het sy lewe vir jou gegee, sodat jy ook gered kan word. En kan ek net gou sê, ons het vinnig gister daarna verwys, ewige lewe, hierso eeue en ewigheid. Die Jode het geglo dat geskiedenis is in tydperke, eeue,
eras is eintlik die woordjie wat hier gebruik word. Daar's 'n era waar die wêreld stikkend is, nie soos God het bedoel het om te wees nie, en dan gaan God sy era, sy koninkryk begin. En die Jode het gedink, die een gaan doodstop en die ander een gaan begin. Ewige lewe gaan begin en die ou lewe gaan stop. En toe is dit nie so nie. Toe is dit in hierdie stikkende wêreld begin God sy koninkryk deur Jesus. Begin die ewige lewe. Ek en jy het nou al daaraan deel. Die ou manier is besig om dood te gaan. Die ou wêreld sal verbygaan, maar dit waarvan ek en jy nou deel is, dit wat koning Jesus begin het, is vir ewigheid. Die koning van die eras. God was nog altyd koning, maar nou in Jesus het hy sy koninkryk na hierdie stikkende wêreld toe gebring. En dis besig om alles nuut te maak en tot in ewigheid sal hy aanbid word. Kom ons aanbid saam met Paulus.